Oud ijzeren kolom. Een van die hoofbezienswaardigheden van die hoofstad van Indië. Die kolom is 1600 jaar gelede gemaak. Maar dit roes nie. Hoe antieke metallurgie die roesvaste legering 16 eeue gelede verkry het, is 'n raaisel. Ons gaan die geheim van antieke roesvaste staal onthul. Rusland, 'n militêre vesting aan die kus van die Baltiese See, gebou in die 19de eeu. Buite is die gewapende battery beskerm deur dik velle yster. Metaal word voortdurend aan seewater en reënwater blootgestel. Maar die metaal roes nie. Alhoewel dit in baie harsh toestande vir die metaal is. Gewoonlik word die letters op metaalprodukte tydens gietwerk uitgebring. Dit is baie makliker as om later hard yster af te kap. Die inskripsie op die kolom in Delhi is vals. Dit is later gemaak. Die ysterkolom in Indië en die Russiese militêre versterking is gemaak van dieselfde yster, met dieselfde tegnologie terselfdertyd. In die 19de eeu. Die boudatum van die fort was korrek aangedui. En die ystertoren is toegeskryf aan 'n ouderdom van 1500 jaar. Dit is die geheim van antieke roesvaste ystertegnologie.